Nommer 2. Staalburger se luxe woonstel in 'n regsgesinde woonbuurt in Johannesburg. Die telefoon lui en lui en lui. Willem. Ja, meneer. Die telefoon lui, Willem. Ek ook, meneer. Waarvan praat jy, ou hoofpyn? Die telefoon lui, meneer, maar ek is te lui om te antwoord. Goed, kom vul jy die belastingvorms in, dan sal ek antwoord. Meneer het my oorreed. Ek antwoord. Staalburger se woonstel hier. Ek wil met hom praat. Hom woon nie hier nie. Wat? Ek sê hom woon nie hier nie. Waarvan praat jy? Van hom. Wat van hom? Hom woon nie hier nie. Ek wil met Staalburger praat, sot. Sot woon ook nie hier nie. Willem, gee liever hier. Net nou sê die dom mense weer, jy praat swak Afrikaans. Hulle dink jy maar is swak Afrikaans. En laat julle 'n bietjie inlig. Wat Staal daar sê, is heeltemal waar. Dis so waar. Het maak seer, meneer. Grappie. Hier is die telefoon, meneer. Willem. Ek bedoel, hiermee oorhandig ek die telefoniese spreekbuis aan u, opdat u die telefoniese gesprek kan voortsit. Dit is my vervelige Willem daai. Dankie. Meneer moet nou tot die doodie spreek, eer dat sy allengs die gehoorstuk neerplaas. 2-10 vir jou, Willem. Waar is die ander 8 dan? Staalburger hier. Wanda Wiaan hier, van 3de straat Inanda. Goeienaand. Wanda van Inanda. Daar's nie nou tyd vir grappies nie, Staal. As jy so sê, hoort jy nie juis in ons program nie, Wanda, ou ding. Dan hoort jy onder die suurknolle en die linksgesinde studente. Jammer, Staal. Ek het vergeet ons saai vir ingeligte mense uit. Maar dis omdat ek so bekommerd is. Moenie. Wat nie? Wees nie. Moenie wat wees nie. Bekommerd nie. Maar daar is net een in die hele wêreld wat die kwelling van my kan afweer. Dis my doodie daai. Dis die Miramar Hospitaal se hoof. Geen kommentaar nie. Jy wou sê? Ek kan hom nêrens in die hande kry nie. Soos alle moderne mense sit hy seker voor sy radio. Om te? Luister na Atelier 66. Maar jy... Weet daarom waar hy woon, ja. Sal jy? Jou dadelik kom oplaai, ja. Jy's fantasties. Dis wat my kritici so kwel. Tot later. Sy lyk so goed. Sy laat vir Julie Christine, haar dogter van Charlie Chaplin, lyk. En sy klink so goed. Sy laat Melina Mercury na Willem klink. Behalwe natuurlijk op Sondag. Well now. If it isn't Mr. Steelborough. Konstabel van der Merwe. Are you out, sir? Proving to all and sundry that crime doesn't pay. Dis reg, ou ding. Well, forward then, and may crowds of angels sing thee to thine place of rest. Thank you, Horatio. Good night, all. Klim in, Wanda. Dankie. Dis Wanda van Inanda en dis Willem van Klein Willem. Goeienaand, ou ding. Aangenaam. Ja, is dit nie? Laat die charmering aan my oor, Willem, en gee vet. En gee vet, ja. Cool. Wat se motor is dit staan? 'n Luiperd merk 3. Ek het dit ontwerp en Willem het dit gebou. Dis pragtig. 100% Suid-Afrikaans. Wat het van die Panther geword? Seeland van oorsprong was ons nie meer goed gesind nie. Toe stuur ek hom terug. Is die luiperd ook so vol goed soos James Bond se kar? Nee, die Luiperd merk 3 is nie 'n sirkus tent nie, dis 'n kar.
In elk geval is ons nie so bang vir gevaar dat ons 'n pantsermotor moet rondry nie. Hoe's daai? 'n Venenigheid gaan jou nie ver bring nie, Willem. Maar die luiperdmerk 3 sal. Kyk waar trek ons aan. Amper daar. Jy weet mos waar. By die hoof van Miramar, ou swaar. Kortliks, Wanda, ou ding. Sê jy gaan dit oor? Verdowingsmiddels wat in groot maat wegraak daar by die hospitaal. Ek weet daarvan. Ek is in beheer van die uitreiking van die verdowingsmiddels, sien? Jy's 'n verpleegster. Ja. Toe nou, Willem, al die luisteraars verwag tog dat jy dit moet sê. Sê dit nou. Goed. Vat dit weer so 'n entjie terug, Wanda. Ek is in beheer van die uitreiking van die verdowingsmiddels, sien? Jy's 'n verpleegster. Ja. En wanneer, Wanda, het hierdie verdwyning van die verdowingsmiddels begin? Omtrent 'n week gelede staan. En waarom wil jy nou eers by die hoof van die hospitaal daarvan vertel? Wel, ek kon my oë nie glo nie. Ek het elke dag die voorraad oor en oor getel. Gedog ek het maar 'n fout gemaak. Maar as die goed so groot skaal wegraak, dan moet jy seker al nuwe voorrade bestel het. Ja, 2 keer al. En die hoof moet die bestellingsbriewe onderteken. Ja. Het jy nie gedink dis effe en aardig nie? Ek bedoel dat die vorige bestelling so gou op is nie. Wel, nie staal. Hy het maar net onderteken. En dan? Dan neem een van die drywers die bestellingsbrief na die firma, wat onmiddellik die voorraad laai. En vanselfsprekend maak jy seker dat jy die korrekte hoeveelhede in ontvangs neem. Vanselfsprekend. Soos ek sê, sien, vanselfsprekend. Nooit anders nie. Meneer, Willem. dis donker, maar ek kan sommer hoor meneer kry 'n snaakse trek in meneer se oë. Wat bedoel jy, Willem? Meneer Staalburger merk onkruid. Onraad, Willem. Dit ook, ja. Het jy onraad gemerk, Staal? Dit het ek wel, ou ding. Dit het ek wel. Fantastisch. Ja, as meneer so onraad ryk, dan loop sy brein in tweede rad. En as hy so nadenken word soos nou, dan loop sy brein in derde rad. En nou gaan hy 'n ding sê wat hom in hoogste rad sit. Ek het altyd gedink sy brein loop permanent in ryrad. Wanda, ou ding, is jy nou tegnies of romanties? Ek stel belang in motors. Jou antwoord is gelaai. Dan beteken dit sy's mos oorgehaal, meneer. Willem. Ekskuus. Draai nou om, Willem. Maar as ek omdraai, dan kan ek nie sien waarheen ek ry nie, meneer. Draai die motor om. Waarheen dan nou? Na die Miramar Hospitaal. Maar ek weet nie waar die hospitaal is nie. Wanda weet. Wat's daar? 'n Slang in die gras, ou ding. Maar ek is bang vir slange. Wanda. En die Staalburger kan 'n slang in die gras sien, waar 'n kommentator nie eens 'n vuishou in 'n interwaarsit kan sien nie. Skismaties. In ieder geval, tog so 'n mooi uitdrukking, die ieder geval, Staal is toe nie dadelik hospitaal toe nie. Hy het verwande geneem na die restaurant Santé, 'n plek waarvan Staal gehou het, 'n kersverligte, rustige eetlokaal. Geen orkes wat harder is as die jong hoender nie. Net die troostende klank van vriendskapsgesprekke. En Staal sê sy inleidende sin. Koffie. Met melk. En voorafgaande stel ek graag voor gerookte salm as 'n baanbrekertjie, dan Mosambiek kreef met roomsous. Hulle Mosambiek kreef met roomsous is besonder lekker. Maar ek dog dan ons gaan hospitaal. Later, Wanda. Heel wat later. As die wêreld stil is daar en die pasiënte almal slaap. En waar is Willem heen? Ek het hom gevra om op 'n plek of 2 te gaan snuffel. Kelner. Telefoonoproep, meneer Burger, in die bestuurder se kantoor. Dankie. Intussen, kelner, bestel ek solank my gebruikelike tot die tweede mag. Groente, meneer Burger? Slegs ertjies, sagtes, onder uit die pot. Goed, meneer Burger.
Wanda, ou ding, sal jy my verskoon? Telefoon. Natuurlijk, Staal. Kom gauw terug, Staal. 1 minuut. Het is 30 secondes te lang. Dis my doodie-die. Ja, Willem. En wat sê luitenant Tron? Meneer, hy sê, vat hulle. Wat sal ons hulle vat, ja? En wat sê die immigrasiemense, ou snuffelaar? Meneer, my naam is nie Snuffelaar nie. My naam is Willem. En nou goed dan, Willem. Wat sê die immigrasiemense? Hulle het eers gesê, naand Willem. Juis, Willem, juis. En wat het hulle daarna gesê? Hulle het gesê, nee, Radetzky het nie die land verlaat nie. Dankie, Willem. Dit bevestig my vermoede. Nou, Willem, vra vir luitenant Tron om te reël dat jy die plek neem van een van die ambulansdrywers, uniform en al, en wag vir my by die Miramar Hospitaal. Ek is al reeds hier, meneer. Is die verpleegsters dan so mooi? Ja, meneer. Hoe laat sal meneer hier wees, meneer? Om middernag, tot dan. Tot ziens, meneer. Kelner, waar is sy? Hy is nog steeds daar by die tafeltjie, maar Hy is weg. Verdwyn. Nasie, en watter saal is mevrou H.J. Smit? H.J. Smit. Hier staan nou meneer, saal 8/3 verdieping. Dankie, Nasie. Alles reg, oomie? Goeienaand, suster. Goeienaand, meneer, waarmee kan ek... Staal Burger. Dis reg nooi van my hart. Uiteindelik kom kuier jy vir ons verpleegsters ook. Hooplik daarom net vir een op 'n keer, ou ding. Jy sê altyd net die regte ding, Staal. Ja, sê ek nie. Dis seker dit wat jou kritisie grys hare gee. Nie grys hare nie, 'n kaal koppe. O, ek sien. Hulle trek hulle hare uit hulle koppe van jaloesie. Oulik en vroulik. Maar sê my nou vertroulik, waar wag julle ambulansdrywers? Aan die onderend van die gang. Daar is hulle ruskamer. Ag, Staal, moenie nou al gaan nie. Die nag, liewe dame met die lamp, is nog lank. O, jy's wonderlik. My ouma dink ook so. Maar net voor ek loop, het Wanda al op diens gekom. Wanda? Nee, sy's vanaand 6 uur reeds van diens af. Dankie, Dinah Mo. Geen kommentaar nie. Totsiens dan. Ek hoop nie, Dr. Radetzky is nou hier nie. As sy hier is ek op die verkeerde spoor. En Wanda in 'n verknorsing waarvan ek nie weet nie. Effe moeilik, sulke verknorsings waarvan ek nie weet nie. Hier is Willem, nogal besig. Willem, los nou die verpleegster. Ja, dis maar net... ek was so bly om haar te sien. So het het gelyk, ja. Maar ek ken haar, meneer. Onthou meneer haar nie? Willem, jy het daar so die mekaar gesoen dat ek nou glad nie kan sien hoe sy behoort te lyk nie. Skat, sê iets dat meneer Staalburger jou kan herken. Dada. Nou. Dis reg, meneer. Dis my ou nooi, Dada Diedriks. Maar van waar en wat maak jy hier? Vandaar. En ek verpleeg hier. Daar. En wat gebeur van nou af, Dada, ou ding? Van nou af gaan ek weer saam met julle. Daar. Nee, Dada. Jy moet 'n verpleegster bly. Dis 'n baie goeie werk. En die mense het julle nodig. Hoe meer verpleegsters daar is, des te beter. Hoekom? Gaan meneer weer 'n paar ou slaan? Die moontlikheid, Dada, ou ding, is nie uitgesluit nie. Gaan jy saam vir die pret? Ek moet eers vir dokter Radetzky vra. Dr. Radetzky sal oor 'n halfuur sonder werk wees.
En mondlik sonder 'n paar tande. En sonder tande, ja. Dis reg, Willem. Het die luitenant gereël? Ja, meneer. Ons kan dadelik ry. Gaaf. Willem, kry jy solank die draagbaar gereed en die ambulans ook. Goed, meneer. En jy, Dada, kom verbind my arms. En nou kom nogal. Jy sal sien. Jy sal sien. Jy moet beide my arms en hande toemaak met gips. Ja, maar hoekom? Want, Dada, ou ding, tussen al hierdie mooi verpleegsters sal ek nooit my hande kan tuishou nie. Daar. Ek dink Staal weet meer as ons. Ek bedoel, 2 gesonde hande, toegemaak in gips. Dit behoort nie eens met 'n mummie te gebeur nie. Het ek julle al een vertel van Koos van der Merwe en die mummie? Nee? Ook maar goed. Pa maak vir my 'n mummie, pa. Want dis maar 'n floue. Maar by die verdowingsmiddelfirma aangekom. Wat nou, meneer? Ek bly lê op die draagbaar en julle dra my in by hierdie gebou. Meneer, moet ek die witlaken van meneer afval? Nee, los die witlaken net so, Dada. Nou toe, weg is ons. Die sieke dra die gesonde, ja. En hulle dra hom by die portaal in. Toe 'n lang gang af. Dis stil. Aan die ondereind van die gang is 'n kantoor met 'n lig in. Nou toe, Willem, doen jou dinge. Bestelling vir Miramar Hospitaal, asseblief. Daar. Is niemand nie. Iemand is hier. Sy is nie hier nie. Sy is in die moeilikheid. Willem, gaan klop aan daardie deur en gee dan vinnig pad. Gaan meneer hier op die draagbaar bly lê? Ja, toe loop nou. En Dada, val plat. Soos 'n swak gemengde melkter. Ja, net platter. Gou. Daar's Willem loop by die deur. Wie daar? Meneer, hy het 'n revolver. Wie daar? Meneer, daar kom nog 2 met revolver. Kom, laat. Ons kyk. Hy lê op 'n draagbaar. Hy lyk soos lijk. Hom staan op. Hom lyk soos spook. Skiet my spook. Wat nou jy gaan skiet? Val weer plat, Dada. Meneer. Die daai ons so plat geskiet. Goeie vraag, Dada. Staalburger, ek het jou verwag. En jy is hier. Ek stel nie graag mense teleur nie, ja. Staal. En dit het ek van jou verwag, Radetski. Dat jy 'n dame voor jou sal hou as skild. Maar dit is onnodig. Soos jy kan sien, ek is nie gewapen nie. Weet jy die manne van my geskiet? Die rooi en die ane dalk? Nee, Staalburger. Ek stap nou hier uit met Wanda voor my. En ek haal die vliegtuig Engeland toe. My sake in Suid-Afrika is afgehandel. Ek het geweet ek sal jou kry, dokter Radetski. Interpol het ons lankal van jou laat weet. Van jou metode om deur skelmstreke in 'n land te vorder tot hoof van 'n hospitaal. En dan deur middel van die hospitaal vertowingsmiddels te steel op groot skaal. En om die middels verniet te gee aan 'n land se jong mense. Om sodoende 'n land se beste manne te verswak. Alles deel van die internasionale plan om 'n hele volk te verswak. Mooi toespraak, Staalburger. Ja, is dit nie? Bly staan jy maar net hier. Zodra as ek daar die voordeur bereik, sal ek jou moet doodskiet. En vir Wanda ook. En dan is ek weg. Jy kan dus ook hier bly, Wanda. Staal. Toe maar, Wanda, toe maar. Druk jou ore toe. Iets gaan raas. By, jy het my in die hand geskiet. Nee, ek het slegs jou pistool uit jou hand geskiet. Maar waarmee? Saam met my hand is daar 'n pistool in hierdie gips toegedraai, Radetski. En gips keer geen koel nie. Moenie my doodmaak nie.
Moenie my doodskiet nie. Moenie. Wil jou nie hê nie, Radetzky, nie ek nie. Interpol wil jou hê. Daarom sal ek jou maar net 'n verdowingsmiddel gee met my linkerhand wat ook in gips is. Fantasties, Staal. Ons gesels nou daaroor, ou ding. Willem, Kan ek maar uitkom? Willem, my Willem, Dada, my dada. Willem, jy's fantasties. Ons kan later daaroor gesels, ou ding. Heel wat later. Staal, wil jou bedank dat jy my gered het. En dan moet jy eers die gips van my arms af verwyder, Wanda, want ek sal jou wil bedank vir jou bedanking later. Lyk myself Staalburgers redelik onbeholpe by tye. Nie regtig nie. Kom hier. Staal. Daar is hy dan. Volgende week maak ons weer so. Staal op.